Die skieter is op die foto in die koerant. Hoekom anders sal iemand daai tyd van die nag uit ons badkamervenster klim? Jou beloning sal daarom help. Hoe gaan ek dit verduidelik as die waarheid uitkom? Ek vlug van 'n misdaad toneel. Ek het 'n plan. Thank you for trying, but I'm done. It's over for me. Denzel's not answering. Something is wrong. Ask Tanya gaan nou uit. I'm sure they'll be back soon. You'll see. Vas jy, is Lesedi okay? Ek's by die kliniek, jy moet kom, Maggie. Hoekom? Wat het gebeur? Ek sal later verduidelik. Kom net, man, gaan.